Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 40 dae van oorwinning. Vandag is die 23ste dag in lydingstyd. Ons tema vandag is oorwinning oor vergelykings maak. In Galasiërs 6 vers 4 skryf Paulus: Laat elkeen sy eie werk toets en dan sal hy net oor homself kan roem. Om jou lewe altyd teen anders te vergelyk, steel lewensvreugde. Ergens gaan jy tekort skiet, want daar gaan altyd iemand wees wie se lewe blinker voel as jou eie, suksesvoller, gelukkiger, beter omstandighede. Jesus leef anders. Hy jaag niemand anders se roeping na nie. Hy is getrou aan sy eie sending. Dit maak hom vry om ander te dien sonder om homself te verloor. Lydingstyd nooi ons om met eerbied te kyk, ook na waar God met ons eie lewens besig is. God werk nie net in ander mense se lewens nie. Hy werk ook in joune. Oorwinning oor vergelyking beteken nie jy word skielik tevrede nie. Dit beteken jy begin jou eie lewe as heilig beskou. Jy laat God toe om jou storie te skryf sonder om dit langs iemand anders in te hou. Jou lewe hoef niemand anders in te wees om betekenisvol te wees nie. God is net so aktief in jou pad. Ek wil graag vir jou bid. Here, ek raak soms ontevrede as ek my lewe met anders in vergelyk. Leer my om my eie lewenspad te eerbiedig as 'n instrument vir U. Help my om ander se lewens te vier sonder om myself te verloor. Bevry my hart van jaloesie. Amen. Mag jy 'n goeie nuwe week hê. Tot môre wanneer ons gesels oor selfsug.